Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. En dit is my so besondere voorreg om weer eens vanmôre net met julle te kan gesels rondom die woord van die Here. Weet jy, ek hou van lag. As jy my goed ken en die mense wat my goed ken, weet ek hou van lag. Ek is nie losbandig nie, maar ek hou van lag. Ek hou geweldig baie van lag. Ek hou van vreugde. Vreugde. Hartseer kom van self. Maar vreugde is iets wat jy kan aanleer en dis aansteeklik. Dis regtig aansteeklik, die vreugde. En ek wil met jou praat en ek wil jou bemoedig vandag om te lag. Lag oor jou situasies. As die vyand kom en hy val jou aan, lag vir hom. Want God is in beheer. Nou die woord van die Here sê, die vreugde in die Here is my beskutting. Nou hoor net wat sê die Engelse gedeelte. Ek is lief daarvoor. Hoor net wat sê hy vir ons. Hy sê, and the joy of the Lord is my strength. My strength. So jou krag, jou oorwinning lê in jou vreugde. Ai, wanneer al hierdie goed so teen 'n mens draai en alles is teen jou en jy begin lag, dan kon jou deurbraak. Dan kon jy deurbraak verseker. The joy of the Lord is your strength. Jy sal sien as jy begin lag, verdwyn die negativiteit so een vir een. Die hartseer verdwyn en kry op daai pragtige gesig van jou, laat die tande wys, laat die mense kan sien, die blydskap van die Here is jou beskutting. En dan, as jy huil, huil die wêreld saam met jou. Maar as jy lag, dan lag jy alleen. En dis aansteeklik. Net vir 'n oomblik as jy alleen lag, dan lag almal omdat jy lag. En dan verander dit. Dan as iemand dan huil, huil jy alleen. Maar as jy lag, lag almal saam met jou. So ek wil jou aanmoedig en ek wil jou bemoedig. Kom ons lag 'n bietjie. Kom ons lag oor iets snaaks. Oor enigiets. Laat dit net 'n bietjie daai blydskap op jou gesiggie bring en dit sal uitstraal en blydskap en lag is aansteeklik. Dis baie goeie medisyne. Nou, ek bid vanmôre dat hierdie net vir jou sal aanraak en dat jy begin lag. Mag die Here jou seën. En lag vandag. Is die 6de Mei en van hierdie dag af sê Here, ek gaan lag. Ek gaan my hele dag deur lag. Mag jy geseënd wees. Ons praat weer. Mooi bly hoor.